Hierdie opname is gemaak vanaf Isipingo na Potchefstroom toe. Soos julle reeds weet, is Isipingo nog onder die plaaslike gebied tot by Umbogintwini. Maar ons het gevoel aangesien dit 'n kwai styl optrane is na Umbogintwini toe en daar van tyd tot tyd probleme is, wil ons dit graag op bandpas lê vir julle. Soek 'n bietjie nader. Praat nog. Soos julle al reeds in die plaaslike gebied weet, en dit sal julle sien, die traject Isipingo en Umbogintwini het twee lyne, met ander woorde op en 'n aflyn. Dit is eenrigting looplyne hierdie, en van tyd tot tyd neem hulle besetting op die een lyn. Ons nader nou 'n tweestand ligrangeerde signaaltjie aan ons linkerkant, wat jou, as jy van die teenoorgestelde rigting ry met die ST1, wat jou bestemmingssignaal sal wees. Hier sê jy by die kruiswoordwissels. Daar kom hy nou uit. As julle ry, gaan ons, julle sien nou gaan ons 'n staalbrug nader. Die draai in daai brug is 50. Dan gaan ons Umbogintwini se buitehuissignaal kry. Dis 'n baie styl optrane hierdie. Reënige weer, as dit reën, verdeel die ouens baie vrag hierso as hulle nie weet wat hulle doen nie. Daar's 'n moontlikheid dat die metrotreine vertraag sal word. Ook as 'n mens op die suidkus ry, dan sal julle altyd sien dat julle treinnommers van Durban af Potchefstroom toe met 'n gelyke nommer is, altyd 1892. Met ander woorde, jy ry nie af suidkus toe nie, jy ry op suidkus toe. Okay, we're on our way to Umbogintwini now, and we start the incline to Umbogintwini. We call it the Umbogintwini bank. This is a 50 corner with the signal just coming up about 100 meters from the bridge. At this point in time, before you enter the uphill, your brakes must be totally loose and you start accelerating up the hill. There's a signal coming up on the left-hand side. As julle hierso ry ook tussen Isipingo en Umbogintwini, moet julle uiters versigtig wees. Julle gaan twee signale aan julle regterkant kry, met ander woorde aan die regterkantste spoor. Hulle sit so half in die bos, maar hulle het van toepassing op julle. Alright, as Hansie said, you'll see as we go up the hill on the right-hand side of the railway lines is a signal coming up, which is actually applicable on you going on the up direction. It's very confusing, but this is the purpose of the road knowledge class, to show you these things so you can be aware of it. Ons klim nog al die pad, soos julle kan sien is dit 'n baie styl pad hierdie. Right, there's a signal coming up on your right-hand side. Very confusing, but it's applicable on the driver going in the up direction. In other words, as we are riding now, it's our signal. Daar is die signaal nou aan jou regterkant met die pyltjie. Maak seker van die pyltjie aanduiding. Dit is jou signaal. Very important, as Hansie said, always make sure that you repeat the arrow on the signal before you repeat the signal. That is to make sure that the right signal is taken by the driver of the train. If you get that habit into your heart, it's impossible to pass a signal in danger which is equipped with an arrow. Hier nader ons nou die herhaalsignaaltjie. So weer eens kan julle sien, hy staan aan die regterkant van die spoor. Maak seker van die pyl aanduiding. Kyk, daar's die pyl. As you go along the road, follow with your finger in your book. In other words, check your curves without curves. The shunt signal on the right-hand side on the ground
is the signal which is your destiny signal coming up in the direction from Isipingo to Umbogintwini on the wrong line. That would be your destiny signal. Normally when you bring a load to Umbogintwini, you'll cross over here, look at the view on the home signal, very restricted. Please make sure that you take the right signal here. If you stand on the crossovers, you will delay the whole metro service. So please, if you can't come up the hill, do the necessary procedure and sit back behind the home signal. Die suikerspad begin van hier af, dis Umbogintwini, val onder Durban GPB. As jy trunking radio het, moet jy altyd skakel 2208. As jy nie 'n trunking het nie en jy het miskien 'n cell of suites, dan kan jy skakel 7058. Okay, the South Coast CTC from Umbogintwini to Kelso, in the section between Karridene and Kelso, the CTC stops, but you can phone Durban CTC on phone number 7058. Of course, the CTC area from Umbogintwini to Kelso is controlled by Durban CTC and not Bayhead CTC. Hier nader julle nou een van julle signaaltjies aan jou linkerkant, soos ons gesê die pylaanduidings is baie belangrik. Die signaal is daar geplaas sodat daar 'n kruising gereël kan word terwyl albei. Kyk, daar's twee pyltjies, né? Die vertreksignaal sit daar in die lug. Hy sit in die lug. Hy's nie op die grond nie. Hy het 'n stel vangwissels. Die spoedwoord is 30. As jy diesels aan het, kan jy dinamies vang. Met elektriese lokomotiewe beveel ons julle nie aan om die terugvoerremming te vang nie, want jy sal sien dat jou voorvertrek van Umbogintwini op 'n baie beperkte uitsig is. Okay, if you look on the right-hand side of the road, shunt signal with the back towards us, that is the signal with a derailleur. When you go to the siding, that is the signal taking you out the siding. Of course, when you go down the hill here, you'll get a gate, and the people from the factory must come and open it before you enter the siding. In the siding, there's 3 roads of overhead wires. The 4th road is not equipped with overhead wires, and there's a very short running road for the stop block at the end of the siding. Please be aware of that. Jy's nou in die traject Umbogintwini, Amanzimtoti. Tussen die twee is daar 'n halte met die naam van Pahla. Die traject is 'n afdraande, jy kan sien is 'n afhelling. By Pahla maak die pad 'n bietjie 'n geleide. Umbogintwini het 'n voorvertrek. Amanzimtoti het 'n buitehuis, 'n huissignaal, 'n verdeelsignaal en 'n vertreksignaal. Soos ons gesê het, elektriese lokomotiewe, ons wil nie jy met terugvoerremming nie afneem nie, want hierso nader jy nou die voorvertrek van Umbogintwini, kyk jou uitsig is beperk. Daar kom hy nou uit. Het julle gesien, daar sy, kyk hoe hoog sit hy, beperk. Okay, this is a downhill all the way to Amanzimtoti, and we've got a halt in between called Pahla. Like in baggage, take your Pahla and go. Right, we've got a straight downhill here. On the right hand side, you can't see that this point in time is a signal coming up, which is a dividing signal in the section, or the outer home signal of Amanzimtoti, just before Pahla platform. Hier gaan ons nou by die afdraande af, Pahla platform aan jou regterkant. Hier kom Amanzimtoti se buitehuis signaal uit nou, hier kan julle hom nou sien, hier nader ons hom. Is nog steeds 'n afhelling, hy maak 'n bietjie van 'n geleide hierso. Diesels aan het is nie 'n probleem nie, jy kan dinamies hier afvang, maar met lokomotiewe, ons raai jou aan om dit nie te doen nie. Okay, when you go down here with diesel locomotives, you'll probably always be able to use dynamic braking, but with electric locomotives,
you have to ride on the train brake because of the regenerating braking and overhead power, which is not suitable for a region on the south coast. As you can see, there's a lot of ballast stones around this corner. Just recently, this whole line has been rebuilt. New signals is put into the station, and we'll get to that point in a couple of minutes. Ons nader nou Amanzimtoti stasie. Soos ons gesê het in die traject Umbogintwini Amanzimtoti, het ons 'n halte. Dis Pahla, sy sal reeds verby op. Hier nader ons nou Toti se huissignaal. Hy sit net aan die ander kant die brug van waar die motors voorry. Dit is die snelweg. Amanzimtoti is die eerste stasie op die suidkus wat 'n verdeelsignaaltjie het by die platform. Hy sit op die hooflyn. Hy is daar gebring aangesien ons so druk metro diens het. En sy doel is dat hulle treine gelyktydig kan inbring. Maar baie versigtig wees as jy op die hooflyn gaan. Die huissignaal, die een wat ons nou hier verbygaan, ons gaan ongelukkig op die uitwykspoor. As hy geel is, dan kan hy verdeelsignaaltjie op gevaar wees. En die afstand is beperk. Dit is maar 'n platformlengte wat 12 motorwa rytye is. Okay. Hy het net 'n verdeelsignaal op die hooflyn. Dit is in die oprigting. Onthou ons ry nou op suidkus toe, né? 1892 op. Okay, you'll see on the platform is dividing signals. They were placed recently by Metro to allow simultaneous entrance to the station because in peak hours the metros were actually waiting on each other. This is very good for the metro trains, but not so good for our goods trains because it creates a problem for us in the station because you have two signals coming up now. Soos julle kan sien daarso, ons is nou op die uitwykspoor, die derde pad daar, het nie bobaan uitrusting nie. So as julle daar gaan rangeer, moet julle diesels aan hê. Right, there's a station dividing signal coming out just after the platform, and just be aware that in the siding there is no overhead wires. As ons nou gou die traject Umbogintwini Amanzimtoti opsom, dan sien ons het 'n halte in die middel, en sy naam is Pahla. Ons het gesê Umbogintwini het 'n voorvertrek. Ons het gesê Amanzimtoti het 'n buitehuis, 'n huis, 'n verdeel en 'n vertreksignaal. Ons is besig met die vertreksignaal nou te nader. En ons gesê dit is 'n afhelling. Right, to sum up the section of Umbogintwini Amanzimtoti, we've got it's a downhill, most of the section. We've got a halt in the middle called Pahla, and we use regen braking to come down the hill. This is the starting signals of Amanzimtoti on the Warner Beach side. It's equipped with a derailleur on the loop, quite obviously, because if you go past the signal, you'll be right into the metros. Na Warner Beach toe, so ons het gesê is Umbogintwini, Pahla, Amanzimtoti, Warner Beach. Nou die traject Amanzimtoti, Warner Beach is daar ook 'n halte tussenin. Sy naam is Doonside. Ons gaan nou sien hierso dat Amanzimtoti nie 'n voorvertrek signaal het nie. Hy het net die vertreksignaal en dan gaan ons Warner Beach se buitehuis signaal kry wat by Doonside se platform is. Hy lê in 'n draai. Okay, we're on our way to Warner Beach now. We've got another halt in the middle of the section called Doonside. The gradients, it's uphill now from this point up to Doonside platform and then downhill from Doonside to Warner Beach. Got a right-hand corner now, then a straight, right-hand corner before Doonside, left out of Doonside, right-hand corner right into Warner Beach. Approximately 1.5 kilometer section.
Just take note, if the starting signal at the Amanzimtoti was 1 caution or caution, if you come around this corner now, coming up on your screen, the right-hand corner, you'll find the outer colour light home signal of Illovo Beach, very close. We know that you guys are repeating the signals, and that's why you should not forget if the signal was caution. Daar nader ons nou Illovo Beach se buitehuissignaal op die punt van die platform van Doonside. Daar gaan ons nou verby hom. Onthou ons het gesê Toutie het nie 'n voorvertrek nie, hy het net 'n vertrek. At this point, you will start notching down and putting on some brake. The downhill to Illovo Beach starts. Hierdie is 'n 60 draai, is 'n bedrieglike stukkie pad hierdie. As jy 'n volvraag aan het en jy het hom nie goed onder beheer nie, is daar 'n moontlikheid dat jy oor jou spoed sal gaan hierso. Jy sal ook sien dat Illovo Beach se huissignaal ook in 'n draai sit. Jou afstand is beperk. So as jy die buitehuis geel kry, asseblief hou jou kry goed onder beheer. Dis 'n baie bedrieglike signaal hierdie, jy sal sien. If the signal before the platform of Doonside was caution, please watch your train that you don't pick up speed for this signal here at Illovo Beach, home signal, because you can easily get pushed past the signal. Daar kom die signaal nou uit, dis nie 'n spierbootjies nie. Daar's die huissignaal. As ons gou 'n opsomming maak van Amanzimtoti af na Illovo Beach toe, het ons gesê daar's een halte, die naam is Doonside. Ons het gesê Toutie het net 'n vertrek, Illovo Beach het 'n buitehuis en 'n huissignaal. Albei sit om draaie en hulle is bedrieglik. As ons vat Illovo Beach self, dan sien ons Illovo Beach stasie het 'n buitehuis, 'n huis, 'n verdeelsignaal op die uitwykspoor. Ons gaan nou weer op die hooflyn, maar hy sit op die uitwykspoor en dan het ons vertreksignale. Die vertreksignale is ook soos by Umbogintwini in die lug. Okay, we're going onto the main line of Illovo Beach now. On the left-hand side of your screen is the loop. At the end of the platform on the loop is a signal. Very dangerous. If you forget about him, you'll go past him like a knife through hot butter. Let me try and show it to you. Right, there we go, there we go. There's it coming out. That signal is only dividing the platform or the loop line for the metro's sake. But please be aware, you can get it at danger when the home signal is yellow. Illovo Beach stasie het 3 paaie, die hooflyn, uitwykspoor en 'n tweede uitwykspoor en al 3 is bedraad regdeur. Toutie het net die hooflyn en die uitwykspoor, die derde pad het ons nie boobaan nie. Daar kom die signale nou uit, vertreksignaal, sit daar bo in die lug. Maak seker van die pylaanduidings asseblief. Right, we got our starting signals at Illovo Beach in the air. The road from Illovo Beach to Winklespruit is about 800 meters to a kilometer. It's a down gradient to a certain point in the ditch past this right-hand turn, and then a little up into Winklespruit. If you've got all the signals green, all you do is just notch down to the first notch, and then you can start gradually notching up again once you get to that sun spot coming up right now, where you get the home signal of Winklespruit. Die traject Illovo Beach, Winklespruit, ons is op pad Winklespruit toe. Illovo Beach het 'n vertreksignaal en dan kry ons Winklespruit wat begin by 'n huissignaal. En anders is 'n baie kort traject, né? Se aftrane kry maar lekker vashou hierso af as jy Illovo Beach se vertreksignaal geel gekry het. Daar kom die huissignaal nou uit. Jy kan sien hy's weggesteek agter 'n brug, né? Baie styl hierso op. As hy groen is, dan moet jy hom keer. Right, we start with a little uphill here, which is very steep. If you go into the loop line, beware. There's also the platform dividing signals on the main line and the loop line.
And after you go out the platform, you've got a little downhill to the starter signal. So please be aware and keep your train under what? Under control. Winklespruit is ook een van die stasies wat verdeelsignale het. Ons het gesê touwtjie op die hooflyn, uitwykspoor het nie in die Illovo Beach op die loop, hooflyn het nie. Winklespruit, uitwykspoor en die hooflyn het verdeelsignale. Hulle sit so op halwe afdraande met ander woorde afhellingkie, hierso kom die hooflyn is in en nou uit. As ons aan ons linkerkant kyk, dan sien ons dat daar sit die uitwykspore in. Right, we just went past the station dividing signals, and we're on our way to the starter signal. Just around the right-hand corner, on your screen, very shortly. On the loop line, you've got catch points, and you're running to a siding. Ons is nog steeds in Winklespruit stasiegebied, die spoorlyn aan ons regterkant, die uitwykspoor. Hy draai weg na sy lyn toe. Die opleier sal dit met julle behandel op 'n latere stadium. Maar kyk hoe bedrieglik is die signale. Hulle is eintlik weggesteek. Daar kom hulle nou uit. So afdraande, hou jou trein onder beheer. Okay, we got it down here now to Illovo Beach. You can see the bridge in the far coming up. The home signal of Illovo Beach is right behind the bridge on the driver's side. So it's impossible to see it when the starter signal at Winklespruit is yellow. You'll have to actually stop right on the bridge to see what the color of the signal is taking you into Illovo Beach. Die traject Winklespruit Illovo Beach. Winklespruit het 'n vertreksignaal. Dis 'n baie kort traject, dan kry jy Illovo Beach wat 'n huissignaal het. Hy het nie 'n buitehuissignaal nie. Dis 'n styl afdraande hierdie. Hou jou trein onder beheer. Want die huissignaal is agter hierdie staalbrug weggesteek, die Illovo Beach se huissignaal. En 'n trein is geneig om hierso weg te hardloop, weet jy, as jy hom nie onder beheer het. Daar kom hy nou uit. Weereens net so 5 bogies, né? Dan sien we hierdie brug is geroes, joh. Ons ry maar nog oor op Piet. Okay, here we got the home signal of Illovo Beach. If you go onto the main line, which we are going at this point in time, now we're going on the loop. Where are we going? Okay, we're going on the loop line, not the main line, right. When you go onto the main line, you get a station dividing signal on the platform as well. In other words, if you get the signal caution, beware when you come around this corner now, you'll find a signal on the main line. But on the loop line, you're quite clear for another 200 meters approximately. And you only have the starting signal on the loop. But on the main lines, beware, there's the station dividing signal coming up now. Illovo Beach het ook 'n verdeelsignaal net aan die platform. Hier kom hy nou voorskuif. Is net op die hooflyn. Die uitwykspoor het nie een nie, maar weer eens, die rede hoekom hy daar is vir gelyktydige kruising. Ons is nog steeds in Illovo. Daar nader ons nou die vertreksignaal van Illovo Beach. Dan kry ons die traject Illovo Umgababa. Nou die traject Illovo Umgababa, tussen die twee is daar ook 'n halte met die naam van Karridene. Yeah, honestly, I don't know if you mentioned it, but we only got single line CTC working here. So when you got a double line, you're either in a station or at a siding. Okay, we go past the starting signals of Illovo Beach now on our way to Umgababa. We only have 3 signals in this section. The starter signal of Illovo Beach, an outer home signal of Umgababa, and the home signal of Umgababa. Train handling, we got a level now. We get a right-hand corner, little uphill, up to the home signal of Umgababa. Traject Illovo Umgababa. Illovo het 'n vertreksignaal. Die volgende signaal wat ons gaan kry is Umgababa se buitehuis. En dan het hy 'n huissignaal. Traject verdeelsignaal het hy nie in die oprigting nie. Julle gaan sien. Daar kom hy nou uit, dit is die buitehuissignaal van Umgababa. Right, there's the outer signal of Umgababa, color light signal. During the daytime and the nighttime, you can easily see the home signal from this point. So there's no restriction on the
visibility of the signals. Is nog steeds so opdraan hierdie. Is nog steeds so opdraan hierdie. Nou gaan ons kom by die huissignaal en daar is 'n kruisore daar. Julle toeter daar maar blaas. Umgababa stasie. As ons 'n opsomming maak vanaf Umbogintwini af tot hier by Umgababa, dan kan ons sê Umbogintwini het 'n verdeelsignaal in die stasie gehad. Touty het een gehad op die hooplyn. Umkomaas Beach het een gehad op die uitwykspoor. Winklespruit het gehad op die hooplyn en die uitwykspoor. Illovo het gehad op die hooplyn. En as ons Umgababa vat, dan sal ons sien hy het nie 'n verdeelsignaal in die oprigting. Okay, to sum up the section from Umbogintwini, we've got station dividing signals at Umbogintwini. We've got one at Amanzimtoti on the main line. We've got one at Umkomaas Beach on the loop line. We got on the loop line and main line at Winklespruit, both sides. We've got one on the main line at Illovo Beach and nothing at Umgababa at this stage. Right, let's talk about the section Umgababa-Umkomaas. The road, concerning train handling, is very easy. You've got undulating gradients. You use your down gradients to let your train run free. During phase 4, you'll practice this on the road. Although it looks very difficult at this stage, you'll see that it works out very, very easy. As ons die traject vat Umgababa-Umkomaas, het ons ook 'n halte in die middel met die naam van Ilfracombe. Umgababa het 'n vertreksignaal, hier gaan ons nou verby hom, en hy het ook 'n voorvertrek. Nou dis een van die 3 trajecte op die suidkus wat afstellers het. Die traject Umgababa-Umkomaas, Umkomaas Renishaw, Rynie, Kelso. Ons sal by dit kom. Okay, this section is also equipped with axle counters, so that CTC can see that your train is complete. It's also equipped with a halt called Ilfracombe, and it's a very long signal, approximately 5 to 6 kilometers. Hansie, draai sy musiek so klein bietjie aan, nou goed, want ons gaan nie baie kan praat in hierdie traject nie. Daar sy. Hierdie traject is 'n golwende traject. Hier kom ons nou, jy sal sien jou voorvertreksignaal is in 'n draai. Hy sit hier in 'n draai, die musiek was 'n bietjie sterk geweest. Hy's in 'n draai, daar kom hy nou uit. So, dis 'n golwende traject en jy kan jou trein hantering vryloop. Dit is wat jy hier kan toepas. Soos ons gesê het, hier is afstellers. Dit is die eerste traject wat afstellers het hier op die suidkus. Daar gaan ons nou verby, en daar sy, het julle ook gesien. Okay, this section is also very famous for speeding. We've come to notice that over the years. But we want to warn you guys, we are not scared to go into this area, and we do have speed traps here occasionally. Dis 'n golwende traject hierdie. Dis een van die lang trajecte hier op die suidkus. Die looptyd is plus minus tussen 8 en 10 minute. Soos julle kan sien, daar gaan ons nou op en dan gaan ons weer af. Dis 'n volgende traject hier. Right, as you can see, there's the little downhill coming up, and it's followed with a little uphill, so very undulating. Ons het Umgababa se voorvertreksignaal gekry en jy sal sien jy ry plus minus 5 minute waar daar geen signale is nie. Dit is as gevolg van die afstellers wat ons het, né?
Is nogal 'n langerige traject hierdie. Okay, as we said before, this is quite a long section, approximately 5 to 6 kilometers from Umgababa. Long straights. Right in the end, when you see the bridge, just after the bridge, your first signal of Umkomaas will be coming up. Net hier voor Ilfracombe platform gaan ons Umkomaas se buitehuis kry. En dan gaan ons 'n tussenhuis kry en 'n huissignaal. Julle kan seker nog onthou hoe word afstellers geseksualiseer as hulle nie uitbalanseer nie. As julle nie weet nie, sal julle dit moet gaan naslaan in afdeling 7. Right, daar kom ons nou by die signaal. Hier kom ons nou by die signaal. Sit hy aan jou regterkant. Weereens, ons weer is 'n enkellyn pylaanduidings, is baie belangrik vir ons, né? Terwyl ons nou afry daar na Ilfracombe toe in die oorgang. Kom ons praat 'n bietjie oor die magtigings. Hoe gaan ons een signaal hier op gevaar verby? Ons gaan hom verby met 'n magtigingsnommer hier. Magtigingsnommer, nee. Meervoudige magtiging. Gaan ons altyd 'n SD1 gebruik. Dis hy. Okay, the authorities on this section while we go through Ilfracombe station is one signal we'll get authority number from Durban CTC. If it's a multiple authority, we'll fill in a SD1, always. Right, we get our first signal of Umkomaas, which is a multicolor signal. If you look right across the screen on the left-hand side, that's Umkomaas station coming up. We're going in the right-hand corner, then a left-hand corner, piece of straight right into the station. Hier gaan ons nou verby die afstellers ook. Just went over the axle counters. Dit's 'n afdraande hierdie en dan klim hy 'n bietjie opdraande en dan Umkomaas toe. Maar gesien ons nou besig is om soontoe te ry, as ons by Umkomaas kom met die huissignaal, kan jy aan jou regterkant 'n spoorlyn sien wat 'n stopblok het. Dit is waar hulle die piggybags neersit. Okay, as we go into Umkomaas, on the right-hand side, you'll see a dead-end siding, like a running line. That's where they place the piggybacks. That is loaded offloaded at Umkomaas, and 1892, which go back to Port Shepstone, picks up the piggybacks in the siding. Die trokke word daar geplaas. Dis 'n smaalspoortrok wat bo op 'n breëspoortrok staan. Hulle is bestem vir Port Shepstone. Hulle word hier by Umkomaas seilyn afgelaai. Right, the piggybacks is loaded at Port Shepstone. Let's see if we can have a look at Umkomaas Gat. No ways, we can't get there. But we'll go into the siding when we come back on this road. Okay, yes, on the right-hand side is the road that we talked about where you pick up the piggybacks. Hy is bedraad en jy ry uit met 'n twee-stand ligramgeersignaaltjie wat op die grond is. Okay, there's the sun signal for the siding coming up on the right-hand side. Umkomaas het ook verdeelsignale by die punt van die platforms vir die hooplyn en die uitwykspoor, daar waar die metro nou staan, daar's 'n verdeelsignaal daar ook. Die twee laaste paaie is die paaie wat hulle gebruik wat na die seilyn toe gaan. Hulle het nie verdeelsignaaltjies nie. Umkomaas station is also equipped with dividing signals on the platform. As you can see, one is coming up right in front of us. There's not a big problem into the station. Most of the sidings have got overhead wires, except for the one on your far right-hand side, which is not equipped with overhead wires. Daar's ons nou net verby die verdeelsignaaltjie. Die twee laaste paaie word altyd gebruik vir verkeer wat na die Umkomaas seilyn toe gaan. Die 05 trekker hanteer gewoonlik daarso. Ons nader nou Umkomaas se vertreksignaal. Umkomaas het 'n vertrek en 'n voorvertrek. Hansie, do you see what's wrong with the signal on the ground, on the loop side? No arrow, look there, no arrow. Ja, daar's nie 'n pylaanduiding daar nie, daar's ons nou net by die vertreksignaal.
Ons nader nou die voorvertrek van Umkomaas, hy sit in en draai, so optraan in hom toe. Julle moet altyd julle toeter hierso ook plaas en op die uitkyk wees vir die publiek. Het al 'n paar mense selfmoord gepleeg op hierdie kruising hierso. So wees op die uitkyk. Okay, always blow the hooter for the crossings. We will speak about blowing hooter on all the crossings from this point. As you can see, look there. It's unprotected. People just walk over the lines. They don't look around them. Please blow the whistle. We will constantly remind you of blowing the whistle from here to Port Shepstone until it's printed into your brain cells. En nader ons nou die voorvertrek van Umkomaas. Die traject Umkomaas Renishaw het ook afstellers. Dit is die tweede traject wat ook afstellers het. Ons gaan hulle nou nader. Daar nader ons hulle nou, daar gaan ons nou net verby hulle, né? Dit is ook 'n baie lang traject hierdie. En daar is ook 'n halte tussen die twee. Met ander woorde, daar is 'n halte in die traject Umkomaas Renishaw en die halte se naam is, wie kan jy nou onthou, maar Claustal, dis hy. Let me just see if I can't get this diesel quiet, yeah. You speak so long. Is 'n afdraande hierso. Afdraande, as jy daar verby Umkomaas se voorvertrek gegaan het en jou spoed was so 58 km/h en jy het toegemaak, dan loop jy vry hierso en jou spoed sal nie oor 60 gaan nie. Hier gaan ons nou by jou opdraande en hierso kan 'n mens weer begin trek. Dan wanneer jy kan nou weer begin oopmaak. Hierdie is 'n baie lang traject. As ons die pad saamvat van Amanzimtoti van Umbogintwini af tot hierso. Ek wil hê julle moet gou-gou net so sit en dink. Waar kry oor ons te verdeel signaaltjies? Hier is die waarskuword van die halte wat ons kry. So opdraande, dan stap ons af. Ons moet die toeter hierso blaas. Hier was ook al 'n paar motors hierso in botsings in betrokke met die lokomotiewe en die treine. Soos julle kan sien, kyk daar, hy sit op 'n baie slegte plek. Daar kom ons nou oor hom. Dis Claustal hold daai. Van hier af trek ons nou weer. Trajectspoed vir goederetreine, soos julle aan die begin gesien het, 60, né? Passasierstreine, 90, ja, tot op Kelso. So opdraande hierdie. Klim nog al die pad, trek. Trek nog. Wat ons nou gaan kry is, ons gaan 'n verdeelsignaal hierso sou kry. Ons is nog steeds in die traject, né? Hier gaan ons 'n verdeelsignaal kry. Daar kom hy nou uit, sien julle al, daar kom hy nou, dis die verdeelsignaal. Right, I'm back. I hope you spoke English to our English drivers. Ongelukkig nie. Okay, where we are. Where are we? On our way to Renishaw. Right. Okay, we got a downhill here right into Renishaw. Get a right-hand corner in the front where we get the outer signal of Renishaw. But what they can do, they can just shut the sound off if they want to, when they give the class and they want to talk to the drivers. But we are going to help you as much as we can.
Okay, here's a nice straight right into Renishaw. From a left-hand corner into the station where you'll find the home signal. Hierdie is ook 'n baie bedrieglike stukkie pad. Dit hang af van watter kant af jy kom, of jy nou opry suidkus toe of jy afkom. 'n Trein kan baie vinnig hierso hardloop. En ons wil julle net waarsku, dis nie 'n dreigement nie, dis 'n waarskuwing dat daar wel van tyd tot tyd hier spoedlokale gehou word. Want soos julle kan sien, is dit 'n baie mooi stukkie pad hierdie om te ry. Okay, coming back from Renishaw on this piece of line, it creates the impression that there's an uphill, and drivers of trains tend to open up before the time. That actually means that they exceed their section speed, and beware, we do have speed monitoring on this line. Wait for the uphill to come up before you actually open. I'm talking now going back to Durban. Ons sien jou grandpa hier. Waar's hy? Hierso kom ons nou by Renishaw se huissignaal. As julle mooi kan onthou het ons gesê Umgababa het nie verdeelsignaaltjies nie. Ons het julle nie gesê hoekom nie. Renishaw het ook nie verdeelsignale nie. Maar daar kan nog steeds treine gelyktydig inkom en kruis. Soos julle kan sien, daar trek die metro in en hier is ons ook besig om in te ry. Nou hoe kry GPW dit reg? As gevolg van die vangwissels wat daar is. As you can see, we have a simultaneous entry into the station because the station is equipped with catch points. CTC can bring 2 trains in at one time. Right, this is Renishaw station coming up. We enter the platform now, and we're going to have a stop at the starting signals. Dit is Renishaw hierdie. Hierso kom ons nou by Renishaw se vertreksignaal. Van hier af gaan ons gou vir die pad by mekaar vat op 'n wit bord in die klas. Ons gaan ook gou bespreek van Umbogintwini af tot by Renishaw. As ons dit opgesom het, dan gaan ons dit gou weer van hier af verder vat, maar die instrukteur sal dit natuurlik met julle doen. Ek hoop julle het nou die pad by mekaar gevat en opgesom van Umbogintwini tot by Renishaw. Hier gaan ons nou weer vertrek van Renishaw af. Ons is nou in die traject tussen Renishaw en Scottburgh. Soos ons reeds gesê het, Renishaw het 'n vertreksignaal. En dan kom ons by Scottburgh se huissignaal. Scottburgh het nie 'n buitehuissignaal nie. Okay, hier het ons 'n bietjie stil gestaan. Voor ons beweeg het, het julle 'n bietjie die mooi scenery gewys. This is the bridge that takes you from Renishaw to Scottburgh. Virtually the whole section is one long bridge. And we're on our way to the home signal of Scottburgh. Ja, soos Piet gesê het, die hele traject is so te sê 'n brug. Dit is 'n baie kort traject. Soos ons al reeds gesê het, ons kry net Renishaw se vertreksignaal en dan die volgende signaal is Scottburgh se huissignaal. Hy sit ook op 'n baie bedrieglike plek, hy sit in 'n draai, hier nader ons hom nou. Dis weer plus minus eers daar met 4 of 5 bogies wat ons hom sal sien. Daar kom hy nou uit. Scottburgh het ook
'n traject verdeel signaaltjie, met ander woorde by die platform is daar 'n signaaltjie wat die platform verdeel, is ook vir gelyktydige inlating van treine, en hy is op die hooflyn. Van tyd tot tyd sal julle rangeer hier by Scottburgh. Julle sal sien uit 'n hooflyn, 'n uitwykspoor en dan so 'n klein goederelyntjie. Maar die goederelyntjie het nie draad nie. So as julle daar rangeer en julle het lokomotiewe aan, kan jy nie rangeer met minder as 13 voertuie nie. Julle sal van tyd tot tyd 'n trokkie kole hierso afsit. Daar sien julle hoe lê die kole daarso. Die treinassistente word opgelei om die wissels te kan bedien. Daar kom ons nou nader aan die verdeelsignaaltjie. Ons het gesê, daar's ene, ons net op die hooflyn een, hè? Hier nader ons hom nou. Okay, yeah, there's the station dividing signal. If you shunt at Scottburgh, you must have at least 13 bogies as runners. Otherwise, it's impossible to shunt, to perform a shunting movement. If you have electrical locomotives, watch out that you don't go out under the wires. Hier nader ons nou die vertreksignaal van Scottburgh. Dan gaan ons die traject in Scottburgh Rynie. Nou kom ons nou by die vertreksignaal. Jy sal sien op die uitwykspoor is daar 'n stel vangwissels. Okay, we're on our way now from Scottburgh to Renishaw. Park Rynie, sorry. Yeah, Park Rynie. Scottburgh Park Rynie. It's a short section, about 2 kilometers. We've got a right-hand corner now. Speed is 50 at this point. It's level with a little bit of uphill, downhill. Okay, Scottburgh het 'n vertreksignaal en dan gaan jou volgende signaal wat jy gaan kry is Park Rynie se buitehuissignaal. Park Rynie het 'n buitehuis, 'n huissignaal, 'n vertreksignaal en 'n voorvertreksignaal. Hy het nie 'n traject, 'n verdeelsignaaltjie in die oprigting nie, op die hooflyn nie. Ook nie op die uitwykspoor nie. Okay, we have no station dividing signals at Park Rynie. Only the home and the starting signals. As you can see, it's virtually a straight line. Not difficult to ride a train in the section. And the signals is quite clear. Onthou, ons het van die begin af gesê van Umbogintwini af tot by Kelso, Kelso uitgesonder. Beheer Durban GVB die traject. Okay, there's the home signal coming out at the left of your screen. Okay, Hansie? Dit is plus minus 60 kilometers traject van Umbogintwini af tot by Kelso. Weereens die telefoonnommer op jou tranking is 2208. En as jy 'n selfoon of zoiets het, dan kan jy skakel 7058. This is also a very important crossing. Soos Piet sê, baie belangrik daai kruisoor wat ons nou net oor was, blaas maar die toeter, kom die reël na, die reël sê mos, kruisoore nader, moet ons koplig op, helder hê. So, ons vra julle op die suidkus, van Umbogintwini af tot binne Potchefstroom, ten alle tye hou julle koplig op, helder, behalwe as jy nou natuurlik 'n trein kruis. Okay, there's nothing dangerous inside the station. The station is level. Got a main line, a loop line, and a shunting neck. It is impossible to shunt there because it's overgrown. You can't get into the goods shed. And no shunting is performed at Park Rynie at this stage. Let's see if we can have a look at all the overgrown bushes there. There you can see the gates are overgrown. The whole goods shed is virtually overgrown, and there's no ways that you can shunt in that siding. But we got the starting signal of Park Rynie coming up, and we're on our way to Kelso. Nou nader ons gaan ons nou net verby die vertreksignaal van Park Rynie. Ons gaan nou nie traject Park Rynie, Kelso. Ons het al vir julle gesê, die traject Umbogintwini Umkomaas het afstellers, Umkomaas Renishaw het afstellers, en hier is die laaste traject wat ook afstellers het, Park Rynie
Kelso. Die traject sal julle sien is ook die enigste traject op die suidkus wat 'n afstandbord het. This is also the only section on the south coast that's equipped with a distant board to show us that we're entering a Spoorplan station. We'll come to that in the next 2 or 3 kilometers. These little crossings that we see in front of us is very dangerous in the sense that holiday makers use it continuously to cross, and they come straight out the bush and they don't see oncoming trains. So please put your foot on the hooter always and blow the whistle. Okay, coming up now is the level crossing of Rocky Bay. Very important to blow your hooter. Big fishing boats and trailers use this crossing, so please be aware. Baie belangrike kruis oor hierdie, dis Rocky Bay. Vanaand oor naweke, al die vissermanne gebruik om met groot bote. Hier nader ons nou die afstandbord wat ons van gepraat het, van die linkerkant onder na die regterkant bo, swart streep hier in die middel volgens die reëls. As jy omkry, trein onder beheer het, jy sak nou af Kelso toe en die signaal kan op gevaar wees. Okay, we just went past the distant board now, indicates we are entering the Spoorplan section which is controlled by Kelso, and we are closing up to the outer signal. You'll see on the right hand side of your screen coming up will be a board to indicate the end of Durban CTC and the entrance to the Spoorplan train working method that they use at Kelso station. Ons nader nou Kelso se buitehuissignaal. Net voor die buitehuissignaal gaan ons kry 'n bord wat sê einde van GVB traject. Hy's by die brug en aan die ander kant om gaan ons die afsteller kry waar jy hom kan sensualiseer. Nou Kelso word beheer deur 'n TBA en dit is Spoorplan. Now we also have a TCO in attendance at Kelso station 24 hours. Die traject van Umbogintwini af Kelso is eintlik 'n metro traject. Metro onderhou hierdie traject, maar Spoornet, ons afdeling het ook ons eie veiligheidsverteenwoordigers hierso. En die traject, Piet Strydom is in beheer van die traject oor veiligheid. So enigiets wat julle sien wat nie reg is nie, moet julle asseblief onder sy aandag bring. Ons gaan nou 'n draai nader by Kelso. Ons nader nou Kelso stasie. Ons sal hy spoedbord moet vervang. Hy het verbrande ruk terug. Dis 'n 50 draai. En dan gaan ons 'n spoedbord kry wat sê 30. Nou volgens die reël, julle weet wat sê die reël, 30 meters van die draai af gaan hulle die bord opsit. Maar die bord is net daar vir die spooroorgang. Baie belangrik, baie vakansiegangers soos julle in die verte kan sien, al die karavane wat daar staan. So asseblief ry 30 oor daai kruiswoord. Hier nader ons nou Kelso se huissignaal. Daar is die 30 spoedbeperking bord, julle kan sien, en daar is die kruiswoord. So daai bord is vir hierdie kruiswoord hier, so is nie vir die draai self nie.
gaan ons op die uitwykspoor. Nou, Kelso het 2 huissignale, ons is verby 1. Jy kan ook nog 'n huissignaal kry wat jou in die goedereloods in kan vat, in die seilyn invat of reguit stasie toe. Hy sit in 'n draai, is baie gevaarlik. Net aan die kant die kruisore is weer plus minus 2 bogies voordat jy hom kan sien, of selfs 'n bogie. Okay, we're entering into Kelso station now. We've got double home signals. So we just went past the first signal now, and the signal takes us into the station, which it is very badly placed, as you can see on the right hand side of your screen. Watch out for the signal. Just before the crossing, before we entered into Kelso, you saw a crossing with a permanent speed restriction board of 30 kilometers. That is for the crossing to protect holiday makers with their cars and caravans. Hier is ons nou in Kelso stasie. Onthou van Umbogintwini af tot by Kelso. Kelso uitgesonder was GVB. Van Kelso af, Kelso self 'n spoorplan. Kelso Potchefstroom is radioorde werking. Julle moet in julle uitrusting radioorde sê. Julle ontvang die radio hier van die TVA af. En dit is afdeling 4 in die algemene aanhangsel, waar julle die radioorders moet uitmaak. Ons gaan hier stop en dan gaan ons radio optel.